groet julle in die wonderlijke naam van Jezus Christus en ik vertrouw die Heere dat hierdie woord wat vandaag gebring wordt, een woord zal wees wat in jou hart zal spreken. Ik wil vandaag met jou praten oor soek die Heere en hij zal jou verhoor. Soek die Heere en hij zal jou verhoor. Maar voordat ons begin, kom ons bid net eers saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die geleentheid om die woord te verkondigen en uit te dragen. Bid dat elkeen wat hierdie woord hoor, aangegryp sal wees, en dat hulle U sal navolg in alles wat hulle het, in Jesus naam, amen. Ek wil begin en vir jou een gedeelte lees uit Johannes hoofdstuk 3, daar die bekende gedeelte. Hy sê, daar was een man uit die Fariseërs met die naam van Nicodemus, een owerste van die Jode, en hy het in die nacht naar Jesus gekomen en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat U een leraar is wat van God gekomen het, want niemand kan hierdie tekens doen wat U doen als God niet met hom is nie. Jezus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand niet weergebore word nie, kan hij die koninkryk van God niet zien. Nie. Nicodemus sê vir hom, hoe kan een mens als hij oud is gebore word, hij kan toch niet een tweede keer in die skoot van zijn moeder ingaan en gebore word nie. Tot zover. Jy kan gerust lees tot by vers 8, maar ik ga hier stop. En ik wil vir jou vers 3 niet weer een keer beklemtoon. Jezus antwoord en sê vir hom, voorwaar. Ik sê vir jou, as iemand niet weergebore word nie, kan hij die koninkryk van God niet zien. Nie. Lieve Heere, als ik nog een moeder het op aarde, help mij. Dit wordt donker. Ik is alleen. Ik is honger. Alsjeblieft, help mij. Dit was die uitroep geweest van mijn opa, wat als 12-jarige seun op een mijlwa, half naak in die vrouwenconcentratiekamp van Middelburg ingereid, op zoek naar zijn moeder, nadat hij voor 2 jaar alleen in die veld, in die Loskopdam omgeving, met zijn paarse beeste gevlug het. Met een wonderwerk stop daar die mijlwa tussen al daar die duisende tenten bij zijn moederse tent en sien hy sy ma voor die eerste keer in al die jaren. Opa wie zijn naam ik dra, het die Heere al die dagen van zijn leven gedien en zijn nageslag dien tot vandaag nog die Heere. Mijn ma was de jongste van 5 kinders en het als jong meisje van 16 polio gekry in die groot polio-epidemie van daardie tyd. My pa het haar in die hospitaal ontmoet en hulle is een paar jaar later getrouwd. My ma se een knie in die een been en die enkel van die ander been was aangetast door die polio. En ek is als die middelste kind uit hierdie huwelik gebore. In die Bijbel verklaar in Psalm 8 vers 5, hy sê, wat is die mens dat u aan hom dink? En die mense kind dat u hom besoek? U het hom weinig minder gemaakt als een goddelijke wese en hom met eer en heerlijkheid gekroon. Je weet, ik lees nou die dag een artikel dat die oomblik wat bevruchting plaasgevind het en die selle begin verdeel, is die eerste functionele orgaan wat gevormd wordt, die menselijke hart. Daar wordt gezegd dat die hart tussen 18 en 19 dagen na conceptie gevormd wordt. En dat het spontaan begint klop op dag 21 tot 22. Is dit nie misschien die reden hoekom die Heere vir ons sê dat ons om met ons hele hart moet dienen? Wat gebeurt in die celvorming? Wat is die code wat elke cel dra wanneer mijn lichaam gevormd wordt? David verwijst hierna op Psalm 139. Vers 16a, hy sê, u oë het my ongevormde klomp gesien. Met andere woorde, die DNA van my pa en die DNA van my ma koppel saam en elke cel in my lichaam dra die replica van daardie DNA. Met andere woorde, ek erf van my pa en sy voorgeslachte alles in hul DNA en ook van my ma en haar voorgeslachte. Dit vorm dan my uiterlijke lichaam waarin my geest en siel gehuisves word. Dat is een van die redes waarom ons so'n strijd voer
met ons eie ek, die vleeslike, en moet ons dit oorwin, zodat ons gees kan heers in ons. Ek is uit die huwelik gebore, waar pa en ma die Here gedien het. Ek en jy moet verstaan, waar kom ons vandaan? Ons is nie net op hierdie aarde om asem te haal en eendag te sterf nie. Nee, God het meer vir ons in gedagte. Hy het 'n plan en 'n doel vir elkeen van ons. Weet jy, Jeremia 1 vers 5 sê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. En voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. So, wanneer die Here met Jeremia praat, dan maak hy 'n interessante stelling. Hy sê nog, voordat ek jou in jou moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Kan ek dit anders stel? Nog voordat ek en jy gebore is op hierdie aarde, het God ons reeds geken. En as ek hierdie vers reg verstaan, dan sê dit vir ons, dat ons reeds bestaan het by God, voordat ons gebore is. Ons word dus gebore uit die ewigheid in dit wat is. God kom plaas ons gees wat was tydens konsepsie in ons. Sagaria 12 vers 1 bevestig dit. Hy sê die Here spreek wat die hemele uitsprei en die aarde grondves en die gees van die mens in sy binneste formeer. As jy ooit gewonder het van watter oomblik is jy mens, dan is dit die antwoord van die oomblik wat God ons gees in ons geplaas het, en dit is met konsepsie. Ek en jy kom dus vanuit hierdie geestelike realm van ewigheid in hierdie realm waar ons nou kan leef. Die mens is 'n wonderbare skepping, is God se wonderbare skepping. David beskryf het soos volg in Psalm 139 vers 13 tot 15. Hy sê, want U het my niere gevorm, my moeder se skoot geweef. Ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie verborgen toe ek in die geheim gemaak is nie, kunstig geweef in die dieptes van die aarde. So die Here se hand word absoluut openbaar in ons menswees en hoe ons liggaam aan mekaar gesit is. Maar nou weet ons dat ons gebore word met genetiese eienskappe van ons ouers. Met ander woorde, in elke sel van my liggaam is daar 'n unieke DNA-patroon, en hierdie DNA-patroon het ek deels van my vader en deels van my moeder gekry. My ma het baie jare later vir my vertel, toe ek as baba op haar skoot gelê het, het sy die begeerte gehad om haar te laat doop. Maar jy moet verstaan, in daardie jare was dit nogal 'n gewigtige saak gewees en baie omstrede in gereformeerde kringe. Omdat sy nie haarself kon help in alle opsigte nie, het sy vir die Here gebid en gevra, Here, as hierdie kind van my groot is, sal U gee dat hy homself sal laat doop. En daardie versoek het in vervulling gekom toe ek 38 jaar oud was en my laat doop het en my ma dit vir my vir die eerste keer vertel het. En daarom wil ek elke ouer vandag hier bemoedig en sê, moenie moedeloos word om vir jou kind te bid nie. God hoor ons gebede. Jy weet, nie een van ons in hierdie lewe word gevrywaar van toetse en moeilikhede nie. Paulus self kom vertaal in Romeine 8 vers 35 tot 37. Hy sê, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking, benoudheid of vervolging, of honger of naaktheid of gevaar of swaard. Soos geskrywe is, om U ontwil word ons die hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur Hom wat ons liefgehad het. Met jou 3-jarige ouderdom val ek in 'n bad met water en verdrink byna. Op 8-jarige ouderdom val ek 10 meter van 'n kraans af. Hulle sê dat ek sonder polslag in die teater gestoot is en my pa het op die ambulanskwitansie geskryf, God het hom bewaar. Op 13-jarige ouderdom sterf my pa tragies in 'n motorongeluk en word my ma, wat gedeeltelik verlam is en nie kon werk nie, agtergelaat met 3 kinders.
Ons weet dat die Bijbel verklaart dat die ou vijand kom om te steel en te verwoes. Johannes 10 vers 10, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. En ek het gekom dat hulle lewe in oorvloed kan hê. Daar die troos wat ons het, dat Jezus zelf gekom het, zodat ek en jy kan lewe en oorvloed kan hê. Ons moet weet, God het 'n plan met ons levens. Psalm 51 vers 7 sê, kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Maar daar is nog een belangrike aspect wat ek vir u wil wys. Psalm 139 vers 16, u oë het my ongevormde klomp gesien, en in die boek is hulle allemaal opgeskrywe, dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. David praat hier, dat alles nog voor ek werkelijk gebore is, in een boek opgeskrywe is. Hy sê, daar wat alles bepaal was. Ek glo dat God sy begeertes vir ons in hierdie boek of boekrol skrywe, en dat hierdie boekrol in ons binneste geplaas word, wanneer God ons gees wat was in ons lichaam kon plaas, wanneer ons gevorm word. Die dilemma waarmee ons sit is dit. Godse boekrol het sy bepalings, en sy bepalings is verseël. Ons is hier om dit wat God op die boekrol vir ons lewe geskryf het uit te leef. En solank hierdie boekrol vir my en jou lewe verseël is, kan niks in vervulling gaan nie, en moet dit oopgemaak word. En die eerste stap is dat die seël van daardie boekrol hier in my binneste en jou binneste verbreek moet word. Daar is maar net een manier wat hierdie seël gebreek kan word, en dit is deur die bloed van die lam. En Jezus het die volle prijs betaal, dat daar die boekrol nie verseël hoef te bly nie. Sy bloed is krachtig genoeg om dit oop te maak, dat ek en jy in ons roeping kan ingaan waarvoor God ons geroep het. Daar die planne wat in die boek is, wat alles opgeskrywe is, daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van ons daar was nie, kan in vervulling kom. En ek en jy hoef nie te leef in 'n onvervulde lewe nie. Ons kan Godse plan vir ons lewe uitlewe. Ek het voorheen vir u genoem dat my ouers die Here gedien het, en ek kan onthou dat ons baie kerk toe gegaan het. Ons het bidure bygewoon. Ek onthou hoe ons op ons knieë gestaan het by die stoel en elkeen beurt gekry het om te bid. En hoe jy baie keer gewens het dat die oomie met die lang asem kan amen sê, so dat jy kan verlos word van die harde vloer waarop jy kniel. En ten spyte daarvan, dat ek groot geword het in 'n huis waar die Here gedien is, en ons baie dinge beleef het van Godse voorsiening in ons lewens, was die boekrol wat God in my binneste gesit het, steeds verseël. Baie keer dan dink ons, dat ek het opgegroei in 'n Christelike huis, of ons het baie kerk toe gegaan, kinderkraans bygewoon, sondagskool gedoen, gekatekiseer en al hierdie dinge, maar nie een van hierdie dinge maak dat ek die koninkryk van God sal beerwe nie. Ons moet verstaan, Nikodemus het met dieselfde saak geworstel. Dis hy wat vir Jesus die vraag gevra het in die nacht toe hy na Jesus gekom het. 'N fariseer wat die skrif geken het, 'n leraar van Israel, en toch het hy geworstel met hierdie vraag en om, Here, wat moet ek doen, hoe werk dit? En dan kom die Here en sê aan hom, jy moet weer gebore word. En dit was vir hom nogal 'n moeilike konsep. Here, hoe kan ek weer in my moeder skoot ingaan en weer gebore word? Dis dan wat die Here vir hom kom en het oopbreek en verklaar, dat ons geesmens moet weer gebore en vernuwe word. As ek reg onthou, was het omtrent in 1974, ek was 'n student aan die universiteit, wat ons as 'n klomp jong mense van die KJA na 'n fliek gaan kyk het by die Iskorsaal in Pretoria. En dit het gehandel oor een of ander persoon wat 'n passie vir Jesus gehad het, en hoe hy oor die ysige Himalaya gebergtes gegaan het om die evangelie te verkondig, en geen moeite was vir hom te veel of te groot nie. Het was na die film wat die persoon uitnodiging gemaak het, en ons geconfronteer het met die evangelie. Dit was daar die aand dat ek geweet het, dat ek weet, dat die Here Jesus self die seël van my boekrol gebreek het, met sy kosbare bloed,
en ek die eerste tree kon gee in dit wat God vir my in gedagte het. En daarom het ek en jy verstaan wat die kruis vir my en jou beteken. Toe Jesus deur die Joodse raad skuldig bevind is, alhoewel hy onskuldig was, en hy aan daar die kruis moet vastgenaald is, en sy bloed gevloeid het, was dit ter wille van my en van jou gewees. Hy wat sonder sonde was en geen kwaad geken het nie, was bereid gewees om sy lewe vir my en jou af te lê, terwyl ek en jy dit nie verdien het nie. Dit was aan daar die kruishout wat hy betaal het vir al ons sondes, vir al ons ongeregtighede, vir al ons krankhede, so dat ons waarlik vry kan wees. Daar die volmaakte prys toe hy uitroep, dit is volbring, het hy alles gedoen, so dat ek en jy met die Vader versoen kan word. Wat moet ons doen? Daar die ou gesegde wat verklaar, as jy in 'n garage gebore is, beteken nie dat jy 'n kar is nie. Met ander woorde, as jy in die kerk is, beteken dit nie dat jy 'n ware weergebore kind van God is nie. Die Bybel verklaar in Romeine 10 vers 9, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Met ander woorde, ek en jy moet met ons mond kom verklaar dat Jesus gesterf het vir ons, maar ook vir ons opgestaan het en dat hy lewe. En ek en jy moet dit glo met ons hele hart wat ons sê. Dan moet ons bereid wees om ons sondes voor hom te bring en met berou vir hom te vra dat hy ons sondes en ons ongeregtighede sal vergewe. In Johannes 1 vers 8 sê, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Met ander woorde, ons moet hom innooi in ons lewe en om die koning van ons hart kom maak. Dis daar die bloed wat hy vir ons gestort het, wat die seël kon breek, dat my boekrol geopend kan word. Jesaja verklaar in Jesaja 1 vers 18, hy sê, kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde so skarlaken, dit sal wit word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Ek begin afsluit. Miskien luister jy vandag na hierdie boodskap en het nog nooit jou saak met die Here reg gemaak nie. En die Heilige Gees praat met jou vandag, dan is die boodskap vir jou. Miskien is daar die boekrol in jou lewe toe en is die seël nog nooit gebreek nie. En klop die Heilige Gees aan jou hart vandag. Wil jy nie met hom regmaak sodat jy dit wat hy oor jou geskryf het kan begin uitlewe nie? Miskien het jy baie jare gelede jou hart vir die Here gegee, maar daar het soveel slegte dinge met jou gebeur dat jy koud geword het en net weer by hernuwing jou saak met die Here moet regmaak. Dan is die boodskap vir jou. Miskien kom klop die Heilige Gees net aan jou hart vandag, want hy is die een wat ons oortuig van sonde en ongeregtigheid. Dan is die boodskap vir jou. Vandag is die geleentheid om net opnuut weer na die Here te kom en te sê, Here, hier is ek. Ek wil seker wees dat my naam geskryf is in die boek van die lewe van die Lam. Hemelse Vader, ek ken elkeen se hart wat na hierdie woord luister. En as u vanmôre of vandag met daar die persoon wat luister praat, dat hulle in hierdie oomblik net sal kom en oorgee en sê, Here, hier is my lewe. Was weg my sondes met die bloed van die Lam. Here, ek vergewe elkeen teen wie ek gesondig het. Here, ek loop met vergifnis in my hart. Vader, help my dat my naam geskryf word in die boek van die lewe, dat ek dit vol aan u behoort. Al die eer in Jesus' naam. Amen.